Goeiemiddag almal. Dit is die aanlyn klas vir graad 10 Afrikaans huistaal. Ons gaan 'n rukkie gee vir almal om aan te sluit by hierdie aanlyn klas. So ons het dit altyd webinars genoem. So webinar aanlyn klas is dieselfde ding. So as julle hoor ek praat oor 'n aanlyn klas, is dit nog steeds die webinars. So ek hoop julle almal kan my hoor. Alex, ek sien jy het 'n boodskap geskryf dat jy nog nie enige klank gehoor het nie. Dis omdat ons nog nie begin het nie. So ek hoop julle kan almal my nou hoor. Alex, as jy nog steeds 'n probleem het, skryf weer vir ons 'n briefie daarso by die vrae die vrae deel as jy nog probleempies het. Maar kyk maar net dat jou klankstelsel mooi aan is en dat die klank lekker hard gestel is. As julle my nie kan sien nie, moenie bekommer nie. Dit is omdat die koneksie baie swak is vandag. So gewoonlik as ons die kamera aansit, vat dit baie meer van die krag en die data van die internet. So dit gaan beter wees vir die koneksie as die kamera dan afgeskakel gaan wees nou. So net solank julle die skerm kan sien en julle my kan hoor, dan is ek bly. So kom ons gee nog so 2 minute en dan kan ons begin. Emma, het jy vraag? Emma? Ek het nie 'n vraag nie. OK, ek gaan jou handjie dan afsit, OK? Ek hoop dit is reg met jou. Alex, tik net vir ons of jy ons kan hoor asseblief. Oké, okay, wonderlijk. Ek is bly. Dankie Alex. So dan kan jy ook hoor. Goed. Oké, okay, kom ons doen net gou-gou daai toets vir almal. As julle almal my kan hoor, steek asseblief julle hand op. Oké, okay, goed. So vir dies wat nou die eerste keer hier by ons is, jy het 'n dashboard, né? Nee? Dit is nou hierdie venstertjie aan die regterkant waar al jou toggletjies en jou ikone nou lê vir hierdie sessie. So jy sal sien heel bo is daar 'n mikrofoontjie. As jy hom afsit, dan sy rooi. As jy hom aansit, dan sy groen. Dit beteken as jy hom groen maak dat almal jou kan hoor en ek jou ook kan hoor as jy so praat. OK, dan is daar die kameraatjie ene vir as jy nou iets kan sien en dan is daar 'n vraagteken. Dit is as jy 'n vraag het, dan kan jy daarso 'n vraag tik. En dan is daar 'n ikoon met 'n hand. So daai hand beteken dan jy steek jou hand op. So as jy op hom klik, dan sien ek op my skerm jy het jou hand opgesteek en dan weet ek o, okay, jy het 'n vraag of jy wil iets graag sê. Goed, so ek gaan dit nou afsit. Baie dankie, ek sien almal kan my hoor. So ek hoop vir dies wat vir die eerste keer hier is, weet nou bietjie meer hoe dit werk. Goed. So julle kan almal nou op die oomblik is almal se klank af. So julle kan nie enigiets sê nou op die oomblik nie. Julle is outomaties op mute gesit. Maar sodra ons dan begin of ek julle vrae het, dan sal ek julle unmute en dan moet julle jouself ook unmute aan julle kant. Goed, maar ek sal dit nou verduidelik soos altyd as ons deur die riglyne gaan vir die sessie. Goed. Ons gaan nou begin. So ons is hier besig met die aanlyn klasse graad 10 Afrikaans huistaal. So ek is Juffrou Korp, ek is die hoofonderwysspesialis vir Afrikaans huistaal. En voordat ons gaan begin, wil ek die basiese instruksies net weer vir julle lees. Veral vir dies wat ons vandag vir die eerste keer by ons aansluit. Goed, so baie welkom en ek hoop ons gaan 'n lekker leersessie hê.
As jy sukkel om my te hoor, maak seker jou klank is aan en dat jou volume lekker hard gestel is. So jou rekenaar se klankknoppie wat ek vir julle verduidelik het net nou, wat die mikrofoontjie is aan die kant van julle dashboard, sal outomaties afgesit word wat gemute is wanneer jy by die sessie aansluit. En sou jy enige vrae hê, dan kan jy op die onderkant van die skerm aan die onderkant van die regterkant van die skerm wat nou die dashboard is, op die hand ikoon dan klik. Ek kan op hom dan tik en dan steek jy jou hand op as jy 'n vraag het. Laai asseblief dan hierdie aanbiedinge en addisionele hulpbronne van die inligting blokkie onder af wat aan jou regterkant is. Goed, so die opskrif sal sê handouts. So op jou dashboard is daar verskillende opskrifte en die een wat sê handouts is dan die twee dokumente wat jy gaan moet aflaai tydens hierdie sessie. Dit gaan nie beskikbaar wees nadat hierdie sessie geëindig het nie. So ek sal dit nou al aflaai as ek julle was. Behalwe as jy op Impak 'n geregistreerde student is, kan jy dit nog na die tyd aflaai. Maar vir die res van julle sou ek aanbeveel julle laai dit nou af. Ons twee dokumente vandag. Die eerste ene is 'n huiswerkvraag vir ons vorige gedig wat ons gedoen het. Goed. So ons het laas keer het ons 'n gedig behandel en ek het vir julle van die vrae hierdie keer op 'n dokument gesit sodat julle daardeur kan gaan en seker maak julle het verstaan waaroor het ons gepraat laas keer. So dit is die een dokument. Die ander ene is dan hierdie aanbieding wat ek nou vir julle gaan gee. So dit is die fisiese PowerPoint, maar dit is PDF formaat. So julle sal dit kan oopmaak. So laai asseblief dan net dit af. Goed. En dan kan julle ook vir ons vra tik in die question box wat ook een van die opskrifte is op julle dashboard, daai venstertjie aan julle regterkant. En onthou om enige ekstra vrae wat julle het in verband met die werk, kan julle ook vra aan die einde van die sessie met die vraag en antwoord tyd wat ek vir julle gaan gee. Of julle kan 'n e-pos stuur aan academics@impact.co.za wanneer die sessie klaar is. Goed, dan deelnemers word aangemoedig om vrae te vra en kommentaar te lewer. Net oor die werk, so enige irrelevante of ongepaste kommentaar gaan egter jou ontslag van die sessie beteken. So ek is dan die onderwyseres wat dan hierdie gaan aanbied, maar Marike gaan ons ook help vandag, so sy sal dan ook vir julle help as julle enige vrae het en sy sal dan ook vir julle kan ondersteuning gee. As julle hierdie sessie weer wil luister, dan kan julle op Impak se YouTube kanaal gaan kyk vir die opnames. So al die opnames wat ons van die begin af gedoen het tot en met nou is daar opgelaai. So ons het eerste het ons taal leer gedoen en nou is ons besig met letterkunde. So ons is tans besig met die poesie. Ons het laas keer mos 'n gedig behandel. Dit was ons eerste gedig wat ons begin behandel het. En voorheen het ons mos van die verskillende beeldsprake ensovoorts gepraat, die stylfigure, die bou van 'n gedig. So ons het dit onderhandel. En toe het ons ook mos behandel en dit toe het ons mos ook nou die eerste gedig gedoen. So nou gaan ons die tweede gedig doen en dan kan julle dit weer kyk op YouTube na die tyd as julle sou wou. Goed. So die gedig wat ons gaan behandel, wat deel van julle kurrikulum is vir CAPS, die Optimus studente, ek sal nou vir julle sê watter bladsy dit is. Die gedig se naam is Karoo Dorp, Someraand, en die skrywer is MP van Byklou. Goed, so, as julle graag die gedig wil luister, so daar is iemand wat hierdie gedig voorlees, en ek het vir julle hier onder die link gesit waar julle op kan tik, dan kan julle dit oopmaak, dan kan julle ook daarna luister. Dan lees iemand dan die gedig voor. Ek het 'n opname gemaak daarvan en ons het dit nou probeer speel voordat ons begin het met die sessie, maar dit werk nie. So
Ons gaan nou maar YouTube toe met gaan en daar sal met gaan kyk daarvoor. So, ek gaan dit nou probeer doen, dan kan ons kyk of julle my kan hoor. Sê maar net as julle nie kan nie. Goed. Tian, as jy nie klank het nie, maak net seker aan jou kant dat jy die volume van die rekenaar en die klanktoestel hard genoeg gestel het. Ok, goed. Want al die ander mense, like my, kan my hoor, hulle het hulle hande opgesteek, so ek denk dit is miskien net jou volume wat sag is. Ok. En dan Hanru, jy vra, as ek mag vra waar download ek dit, juffrou, ok goed, so ek het dit vir jou verduidelik, en ek denk Marijke, as jy net ook vir hom weer kan antwoord, dit is onder die handouts waar jy dit kan aflaai, die twee dokumente. Goed. So, kom ons begin met Karoo Dorp, Someraand, deur NP van Byklou. Vir die Optimie studente, dit is in julle letterkunde boek, eenheid 1, bladsy 51, so dit is jou studente gids. Op bladsy 51 gaan jy dan hierdie gedig sien. Goed, so, voordat ek hierdie gedig met julle bespreek en behandel, wil ek eers hier julle moet saamdink met my oor 'n plek wat jy 'n tuiste kan noem. En as jy sou iewers heen gaan, of jy reis na 'n ver land toe, en jy gaan voel, jy is 'n vreemdeling in 'n plek, na watter huis gaan jy na terug verlang? Goed, so hou dit in jou gedagtes, terwyl ons hierdie gedig behandel. Jy verlang terug na iets, 'n plek, wat vir jou 'n tuiste was. Goed. Karoo Dorp, Someraand. Die laatmiddag het room geword, en treine wat ver vlyt. En 'n wit bont klaas skawagter, wat waghou op 'n kluit. En rook uit die lokasie rook, en by die dorpstam sing, en mense in tennisbroekies loop, die kopers skemer in. Deur op die nasionale pad, loop motortjies onhoorbaar hoog. Om Appie Slagkraal se ou fiets kom staan van self, moeg, voor die oog. Dan Tolly met die kanker, kom sit by die Bordenhuis se stoep. Vanaand gaan hoor ons nog, hoe sy die Here en die eile roep. Goed, so voordat ek nou dit vir julle ook gaan speel, waar iemand dit voorlees, kom ons behandel dit net gou, sodat julle sal kan verstaan waar het gaan. So, Karoo Dorp, Someraand, het 'n universele titel. Hoekom? Ons weet het is 'n sekere plek, maar dit is universeel, omdat 'n someraand enige someraand kan wees. So enige iemand wat 'n verbinding het of wat al in die Karoo was, sal weet wat hierdie skrywer van praat. Hulle kan self ook daaraan dink hoe hulle ervaring was in die Karoo, op enige aand wat hulle al daar was. Goed. Ons kan sien dat dit nie 'n baie, as ons na die tipografie van die gedig kyk, met ander woorde die bou van die gedig, hoe dit lyk, is dit redelik eenvoudig en daar's 'n mooi oopte tussen die gedig. Goed, daar's nie baie leestekens nie en ons kan sien daar is 4 kwatryne wat mekaar dan volg. So dit is 1 patroon wat gevolg word. En daar is ook gebroke rym. So, hoe weet ek dit? Ek kyk mos altyd na die laaste woord van die reël. En dan vergelyk ek dit met die volgende ene. En dan gaan ek dan so aan met die res van die gedig totdat ek 'n patroon sien. Goed, so hierdie ene het nie 'n patroon nie, dit is gebroke rym. Net die tweede en laaste reël van elke strofe rym. Goed. So daar is ook in jambament,
soos ek vir julle gesê, daar's nie leestekens nie. Daar's nie kommas of 'n punt waar die strofe eindig nie. Jy sal net hierso 'n paar sien en hier. So daar is 'n natuurlike ritme wat volg deur die gedig wat nie baie onderbreek word nie. Goed. En as daar leestekens in is, dan beteken dit daar word iets beklemtoon. Goed. So sodra jy enige leesteken sien, dan weet jy daar is iets wat die skrywer wil beklemtoon. Goed, so ek gaan net gou-gou na YouTube toe gaan en kyk ons of ons die voorlesing kan kry. Hou net vir my 'n oomblik aan. As jy enige vrae solank het van die gedig, kan jy gerus dit tik. Goed. Ek het dit gekry, so as jy dit nie kan hoor nie, asseblief sê vir my. Ek hoop dit sal werk. Oké, okay, goed. Ek het nou gesien dit werk nie, so dit is reg. Dis maar net ietsie wat julle dan self vir julleself kan doen. Gaan na daai YouTube link wat ek dan vir julle gegee het. En dan kan julle bietjie daarna luister in julle eie tyd. Dit is baie oulik voorgelees. So ek het dit daarom nou vir julle voorgelees, so dit is genoeg. Wat ek graag wou gehad het julle moes hoor van die persoon wat dit voorgelees het, is dat dit 'n regte, egte Kaapse aksent was, wat so eie is aan die Karoo area. Goed, so ek is 'n Pretoriaaner, so ek gaan dit nie noodwendig soos hulle kan uitspreek nie. Maar hierdie skrywer het hierdie gedig juis geskryf, sodat jy dit kan hoor uit 'n Kaapse karakter uit 'n Kaapse aksent, sodat dit eie is spesiaal aan die plek waar hy na verwys aan die Karoo is. Goed. Kom ons begin dan om dit dan te ontleed. Soos ek gesê het, die titel wys nie na 'n spesifieke plek in die Karoo nie. Dit sê maar net dit is 'n dorp op die Karoo. En dis kan dit enige dorp wees. En dit kan ook enige someraand wees. OK, so dit die tyd is spesifiek tot op 'n sekere punt. Dit is in die somer, maar dit kan op enige someraand wees want almal van hulle lyk dieselfde. Dit is wat aangeneem kan word. So strofe 1 is ons eerste kwatryn wat dan begin met die laatmiddag het room geword. Hierso sien ons dadelik 'n metafoor. So wat is die laatmiddag besig om na vergelyk te word nou met 'n metafoor dan? Dit word met room dan vergelyk. So die laatmiddag is soos room. Nou hoe is room? Dit is daai wit, sagte kleur as die son ondergaan, wat die skrywer na verwys, of dit kan ook beteken daar is 'n tot stilstand wat kom in hierdie dorpie. Goed, want as jy room as jy room maak en jy verander dit van melk af in room, dan stol dit. Met ander woorde, dit stop. Dit is nie meer 'n vloeiende objek nie. So die room is stil, dit het gestol en die laatmiddag is ook stil. So dit is hoekom die skrywer gevoel het hy kan sê die laatmiddag het room geword.
want die kleur van die omgewing is so witterig teen die sonsak en omdat dit ook sê dat daar 'n stilte is in hierdie dorp in hierdie tyd van die dag. En treine wat ver vlieg. Goed, so hierso sien ons M en hier gaan ons weer M sien en julle gaan dit 'n paar keer nog sien. Ons sal later as ons dit 'n paar keer gesien het meer verduidelik. Ek wil net hê julle moet dit sien al. So goed. Daar is lang klanke ook hierso. So dit is ook wat aansluit by die sagte stilte, maar in kontras daarmee is daar nou 'n trein. So ons almal weet 'n trein is 'n vreeslike lawaaierige masjien en hy is besig om te vlieg. Maar wat vir ons belangrik hierso is, is dat dit ver is. Met ander woorde, dit wat besig is, is ver van hierdie dorp af. Die dorp self is nie besig nie. Maar iewers is 'n trein besig op pad iewers heen. Goed, so hierdie trein versteur geensins die rustigheid van die dorp nie, want hy is daarom ver genoeg dat jy net die fluit kan hoor. En 'n wit bond klaaskawagter. Goed. So hierdie is nie die werklike naam van die voël nie. Ek het hier vir julle 'n prentjie gesit vir hoe die voeltjie lyk, is 'n baie oulike voeltjie. So hy fluit as daar enige gevaar of beweging is, dan maak hy 'n skreeu geluid. Goed, so dit is hoekom hy 'n skaapwagter genoem word. Ons almal weet 'n skaapwagter is 'n persoon wat skape oppas en sodra hy wolwe sien of enige ander gevaar, dan sal hy die skape roep na hom toe sodat hulle kan beskerm word. So hulle het gesê hierdie voeltjie doen dieselfde. Hierdie voeltjie is besig om te roep as daar gevaar of beweging is. Goed. Maar hy is nie besig om te roep op hierdie oomblik nie. Wat is hy besig om te doen? Wat wag hou op 'n kluit. So hy is besig om net te kyk wat gebeur om hom. Maar daar is geen gevaar of beweging nie. Alles is nog stil en rustig. Goed. Hierso kan jy nou weer die M sien by reël 5, 6 en 7. So dit is 'n herhaling dan van die M. Ons het 'n sekere naam daarvoor. Dis 'n polysetoon. Dit is 'n stylfiguur wat dan gebruik word as jy 'n voegwoord herhaal. Goed, so N is dan die voegwoord en dit word al ewig herhaal sodat daar 'n tempo aan die gedig kan kom. So dit gaan alles oor hoe vinnig of hoe stadig jy die gedig lees. So hierdie skrywer gebruik die woord en herhaaldelik sodat die tempo kan verstadig. Goed, nou die eerste reël in strofe 2 sê en rook uit die lokasie rook. So nou wil ek vir julle vra, wat dink julle is hierdie rook wat uit die lokasie uitkom? Wanneer sal daar rook uit 'n lokasie uitkom? So dit is 'n oop vraag, enigiemand kan antwoord. So as julle julle hande wil opsteek, dan sal ek vir julle 'n kans gee om te sê wat dink julle. So die vraag is, dit sê hierso en rook uit die lokasie rook. Goed, so ons is in 'n lokasie wat 'n informele nedersetting is. So hoekom sal daar rook uit die lokasie uitkom? Is iets besig om te brand? Wat gaan aan? OK, Ryan, kom ons hoor by jou, wat dink jy? Goed, ek dink Ryan, jou klank het miskien 'n probleem. Alex, wil jy probeer? Jy moet net jouself unmute as jy wil antwoord. Ja, juffrou, ek dink dit kan drie verskillende goed wees. Een is dis die Karoo en dis 'n someraand en die lokasies is gewoonlik naby 'n veld. So kan dit nie dalk 'n veldbrand wees nie.
Of dit kan in die aand wees waar hulle sit en besig is om buite kos te maak. So dit kan dalk, dit is wat ek dink dit kan wees, juffrou. Okay, daai twee, een van daai twee. Ja, juffrou. Okay, goed. So dit kan moontlik ook wees dat dit die veld is wat ook brand. Na by die lokasie, want ons is in die platte land. Maar as ons kyk na die res van die gedig en hoe die skrywer praat oor hoe alles so rustig en stil is, neem ons aan dat die mense besig is om by hulle huise te ontspan. So jou tweede antwoord wat jy vir my gegee het, dat hulle besig is miskien om kos te maak, want hulle gaan saam aandete geniet, is dan die regte antwoord. Goed, so die rook wat uit die lokasie dan uitkom, is dan allemaal wat besig is om saam as 'n familie dan kos te maak. Goed. En by die dorpstam sing. Goed, so hulle is besig om te swem sekerlik, want dit is lekker warm buite. En hulle sing terwyl hulle doen. Goed, so dit wys daar is 'n ontspanne atmosfeer en hulle is ook natuurlik vrolik. Goed. So dit is baie positief. Alles is baie lekker en mooi. Goed. Dan sê dit en mense in tennisbroekies loop. Goed, so ons het nou hierso 'n lokasie. Maar sou julle sê dat jy mense in tennisbroekies sou kry wat loop in 'n lokasie? So wat ek wil weet is waar is hierdie mense wat in tennisbroekies loop? Waar dink julle? Enigiemand kan antwoord. Monique, wil jy probeer? Okay, Suzette. Juffrou, baie mense loop in die Karoo. Is mees dal somers is baie warm en dan loop hulle letterlik met tennisbroekies rond van dit kan baie warm ook hier raak. 40 grade gewoonlik. Okay, goed. So dit kan wees dat mense rondloop omdat dit warm is in tennisbroekies. Goed, maar dink jy tennisbroekies verwys na iets spesifiek? Want 'n broekie wat kort is kan ook goed werk vir enigiemand wat kan kry. Maar hoekom is dit spesifiek 'n tennisbroekie? Dit is baie gemaklik ook om te dra van my oom dien dit ook dra ook 'n tennisbroekie. As ons kom as hulle kom kuier dan braai ons en dan sit hy net terug in sy tennisbroekie van is gemaklik vir hom ons. O, okay. Goed, ja. So dit is reg. Baie dankie nou te sê. So dit is reg. Hulle is ontspanne. Dit is lekker warm en dit is hoekom hulle tennisbroekies loop. Die ander rede kan ook wees dat ons van verskillende mense nou praat. So ons is hier eers by die lokasie en hierso kan ons praat oor mense wat besig is om tennis te speel, okay? So mense kan ook besig wees om tennis te speel in die laat middag. Maar jy speel nie tennis by jou lokasie nie. So die area waarin hierdie nou plaasvind is 'n bietjie meer leaks as 'n lokasie. Dit is nou 'n woning, 'n buurt, 'n plek waar daar wonings is. Goed. Dan sê dit die koper skemer in. Goed, so die skemer word as koper gesien. So hierso kan jy dadelik sien daar's alliterasie van die KK en die R, die R. So dit maak dit 'n stadige klankmatige tempo. So dit sluit by mekaar aan. So die skemer is koper. Dit is 'n metafoor. So ons almal weet koper het 'n diep en 'n ryk kleur wat dan ook saam met die gloed van die ondergaande son visueel dan kan illustreer. So ons het in die vorige strofe gepraat oor die middag wat soos room lyk.
So ons weet die son is besig om hierso in die middag besig is om onder te gaan. En hierso is het nou ook in dieselfde dag, net bietjie later in die aand, waar die son nou besig is om te sak. En dit lyk nou nie meer so wit soos die warm lig nie. Dit is nou meer 'n sagte lig soos hy die son besig is om te sak. So die tyd beweeg aan. So ons kan sien in strofe 1 is ons hier in die vroegmiddag. In strofe 2 kan ons sien die tyd het aanbeweeg na skemer toe. So dis bietjie later in die dag. Goed. Strofe 3. Deur op die nasionale pad. Goed. So deur word hierso beklemtoon. So dit beteken dit is baie ver. So dit is ook soos die trein. Die trein het ver gevlyt. Die nasionale pad is ook ver. So die drukverkeer op die nasionale pad, hoekom is dit nie net 'n pad nie? Dit is 'n nasionale pad. Met ander woorde, daar's vreeslik baie mense want almal gebruik hierdie pad. Dit is 'n bekende pad. Die hele nasie gebruik hom. Goed, so dit beteken dat daar 'n drukverkeer. Maar die feit dat dit duur is, baie ver is, is net soos die trein. Dit versteur nie die vreedsaamheid van die dorp nie. Goed. Dan sê dit hierso in reël 10, loop motortjies onhoorbaar hoog. So hier sien jy assonansie van die oë klank. So weer eens, dis 'n baie lang klank, so dit is weer besig om die ritme stadig te maak. En dit beklemtoon die stilte. Goed, dan wil ek gou praat oor inversie. Ons het gepraat daaroor voorheen, twee sessies terug as ek reg is. Ons het gesê dat inversie is as jy die woordorde in 'n sin verander, dat dit nie eintlik reg loop nie, maar jy verander dit omdat jy graag wil hê daar moet 'n beklemtoning wees op 'n sekere woord of jy wil hê iets moet rym en daarom los jy die rymwoord aan die einde van die sin en jy verander die ander woorde om dan daarbey aan te pas. Goed, so hierdie sin moet eintlik lees: motortjies loop onhoorbaar hoog. Maar hierso het die skrywer dan dit verander. Hy het gesê loop motortjies onhoorbaar hoog. Goed, so hy wil ook beklemtoon van die hoog dat dit ver weg is en al is hulle vreeslik besig om te ry iewers heen, is dit onhoorbaar. Goed, so dit is weer eens jy weet hulle die pad is besig, maar dit versteur nie die stilte nie. Okay, wat ook baie eie is aan die Karoo en die tipe manier hoe hulle daarso praat is, hulle sal sê 'n kar loop. So gewoonlik sal jy sê ek ry iewers heen met my kar. Hulle sal dit bietjie verander en sê ek gaan met my kar iewers heen loop. Goed, so dit is dan tipies Karoo dorp praat. In reël 11, oom Appie slagkraal se ou fiets. Goed, so ons praat hierso van 'n persoon en ons weet dit is 'n persoon omdat hierso is daar 'n kombinasie van ou en oom. So die mense van die dorp het hierdie ou oom se naam gevat en dit verander sodat dit sy eie karakter het en dit sluit aan by sy werk. Okay. So hy is oom Appie slagkraal. So wat sê dit vir jou? Hy werk by die slagpale. Goed. En hy het 'n fiets. En net soos sy ou fiets, net soos sy fiets oud is, is hy ook oud. So hulle het nie net gesê hy is ou oom Appie slagkraal nie, hy's oom Appie slagkraal. Goed, so dit beteken hier is 'n kombinasie van ou en oom. Dan reël 12. Kom staan van self moeg voor die oog. Goed, so ons praat nou hier van die fiets in reël 11 wat op sy eie
hier so voor hierdie plek gaan staan. Nou, ons allemaal weet, een fiets kan nie op sy eie rond rij nie. So, dit is personificatie. So, die fiets is nie noodwendig moeg nie, of die fiets kan nie noodwendig op sy eie beweeg nie. Dit is eindelijk maar die oomse moegheid wat, en die oomse beweging wat dan gereflekteer word op die fiets, geprojekteer word op die fiets. Goed. Wat ook julle hierso kan oplet in hierdie sin, in hierdie reel, is dat die fiets gaan staan. Goed, so hy is nie meer besig om te beweeg nie. Dit is in contrast dan met die motorkies. So die motorkies is besig om baie besig te loop, maar die fiets van die oom wat in hierdie dorp bly, is besig om tot stilstand te kom. Goed, en net soos die oom, is hy ook moeg. Nou sê dit vir ons waar hy tot stilstand kom. Hy kom voor die oog tot stilstand. Nou wat is die oog? Die oog is die plaaslike kroeg waar die oom gereeld drink. So die feit dat die fiets vanself by hierdie plek uitkom, vertel ons dat hierdie oom amper elke dag dieselfde route na hierdie kroeg toe vat. So die fiets moet al die pad ken en hy doen dit maar al vanself. Dis nou nie eers meer moeite om daar uit te kom nie. Goed. Het julle enige vrae oor hierdie strofe? Goed. Kom ons gaan dan aan. Goed, strofe 4. Dan Tolly met die kanker. So weer eens het ons hier so 'n persoon se naam wat aan iets gekoppel word. Net soos om Appie slagkraal. So hulle het die werk van die oom saam met sy naam gekonnekteer en dit het nou vir hom sy eie karakter gegee. Het ons hier so ook iemand anderste wat hulle eie naam het, eie aan hulle karakter. So, Tant Tolly met die kanker is hoe allemaal haar noem. Goed, so dit kan miskien vir jou laat denk, goed, is dit dan, hulle noem haar dit, omdat sy haarself so gedra, met ander woorde, hulle spot met haar, omdat sy al ewig dink, sy is siek. So sy is nie eintlik siek nie, maar sy gedra haarself so. So dit is hoekom hulle haar dit noem, of sy ly let werklik aan kanker. So die kwaal word dan die persoon se naam. Goed, so dit kan twee redes wees hoekom hulle haar so noem, maar ons gaan nou agterkom of dit nou so is of nie, as ons nou verder aanlees. Goed, waar is sy? Sy sit op die boardinghuis se stoep. Goed, so daar is nie 'n Afrikaanse woord wat boardinghuis, dit is nie 'n regte Afrikaanse woord nie. Goed, hulle het nou hierso hulle eie woord opgemaak. Dit is eintlik 'n logieshuis. Goed, maar boarding kom van die Engels af, wat beteken dat jy is besig om daar net tydelik te verhuur. So dit is nie jou huis nie. So Tant Tolly met die kanker is net daar vir 'n sekere tyd. Dit is nie haar eie huis nie. So dit kan ons sien impliseer ook dat net soos sy in hierdie huis nie vir altyd gaan woon nie, gaan sy ook nie altyd op aarde woon nie. Dit gaan net tydelik wees. Hoekom? Want sy is siek, sy ly aan kanker. Goed, so wat doen sy op die stoep? So hierso kan jy sien, gaan die volgende informatie kom oor wat Tant Tolly doen. Reel 15. Vanaand gaan, hoor ons nog hoe sy die Here en die uile roep. Goed, so ons is nou hierso in die aand. So soos ek vir julle gesê het, in die eerste strofe was ons in die vroeë middag oggendse kant, en dan was ons in die laat, middag, die skemer, nou is ons in die aand. Ok, goed, so die woord vanaand wys dit vir ons, en ook die uile.
goed, want eile kom net uit die, in die nacht uit. Wat doen sy? Sy roep na iemand. En allemaal kan haar hoor. Goed, so die spreker maak hierso dit vir homself persoonlik. Hy het haar ook al gehoor. Dis hoekom hy sê ons. Hy sê nie vanaand gaan allemaal haar hoor nie. Goed, so hy praat nie asof hy nie deel van die dorpie is nie. Hy sluit homself in. Goed, so hy is deel van die dorpie. En hulle hoor allemaal hoe sy dan vir, na twee dinge roep. Die eerste ene is die Here. En die tweede is die uile. Goed. So dit is ironies. En die rede is dat sy na die Here roep vir hulp en verlossing van hierdie siekte. En miskien wil sy genade dood hê. Want soos ons weet, is kanker baie erge siekte en jy kan baie lank siek wees daaraan en ly daaraan. So sy wil miskien genade dood hê. En sy roep nie net na die Here nie, sy roep ook na die uile toe. Goed. So wat is die uile? Dit is gewoonlik 'n simbool van wysheid. So sy probeer insig kry in haar situasie en hoe sy dit moet hanteer. So sy is miskien baie mismoedig oor haar toestand en sy wil weet wat gaan volgende gebeur. Sy wil graag verlossing hê. Goed. Nou wat dit ironies maak is dat die Here verwag dat jy net met hom moet praat. So die uile, as jy na die uile roep, is dit 'n bygeloof. So dit is hoekom dit ironies is, want hierdie persoon, Tantoli, glo in al twee. Miskien kan een van die twee haar hoor. As die Here nie haar hoor nie, miskien kan die uile haar help. Goed, so dit is dan wat die einde van hierdie gedig op uitspeel. So hierdie gedig praat oor hierdie dorpie, die verlange na hierdie dorp, hoe die skrywer hierdie dorp so goed ken, en dat het so stil is en rustig, en almal se aktiwiteite sluit daarby aan. Dit is nie 'n besige middestad nie, dit is 'n baie rustige, stil, plattelandse dorpie. En dan praat hy ook oor hoe in enige dorp daar mense is met 'n spesifieke karakter. Soos die oom wat die slagpale werk en wat homself altyd by die kroeg bevind. En dan het ons dan Tolly met die kanker. Goed. So, as hulle vir jou so vra, wat is die verskillende temas wat in hierdie gedig uitkom, kan jy sê dit is oor 'n tuiste wat onder jou vel inkruip met sy eie karakter waarna jy terugverlang. Goed, so ek dink as julle ook daai YouTube video bietjie gaan luister, dan sal julle ook hoor hoe eie hierdie persoon se aksent is en in die opname van die gedig wat sy nou voorlees, is daar ook byklanke van die krieke in die agtergrond en iemand is besig om 'n mondfluitjie te speel, so dit is baie rustig, oulik en tipies Karoo someraand. Goed. Dan kan jy ook sê dat enige plek selfs ver weg van waar jy gewoonlik is, plekke wat jy nie eers weet nie. Elke plek het mense wat hulle geluk deurgaan en hulle swaar kry. Goed, so ons praat hierso oor die Karoo. Miskien bly van julle daar, maar as julle nie doen nie, is daar mense daarso wat ook geluk het en wat ook swaar kry het. Soos dan Tolly met die kanker. Goed, so dit kan mense wees wat naby jou is, wat jy ken, wat sekere goed deurgaan, maar eintlik is almal op dieselfde reis en ons almal het
op hierdie aarde geluk en seer kry. Goed, so dit is ook die ander thema wat MP van Wyk Lou op kommentaar lewer. Goed, en die derde ding dan is dat hy eindig die gedig op 'n kontroversiële konsep. Goed, ons hoor hoe dan Tolly vir twee mense roep. Sy roep vir die Here en sy roep vir God. So wat hy probeer sê is dat in moeilike situasies sal jy wil glo dat enige persoon hulle absolute vertroue in God sal plaas. Maar daar's 'n universele fout aan mense. Wanneer dit goed gaan met hulle, sal hulle baie keer nie uitroep na die Here nie, maar sodra dit swaar gaan, dan roep hulle uit na die Here. Maar as hulle nie dadelik kry wat hulle wil hê nie, wat ook al dit nou is, dan sal hulle aanbeweeg na 'n ander kruk wat hulle op kan steun wat hulle sal help. Goed. So dit is 'n universele fout dan wat hierdie digter op kommentaar lewer. Dat ons nie ons volle vertroue dan op God sit nie. Maar dat ons baie keer net om onsself te bevredig of om dit wat ons graag wil hê te sonder enige vrae of sonder dat ons wag vir iets, sonder dat ons geduld het vir iets, sal ons net gryp na die ding wat ons die oplossing kan gee. Goed. So dit is dan die gedig van Karoo Dorp Someraand. So ek gaan nou vir julle kans gee om vrae te vra as julle het. Die vraag wat ek vir julle gegee het is van die vorige gedig vir die huiswerk wat julle nou afgelaai het. Hopelik teen die tyd al onder die handouts by julle dashboard. So dit was dan van die vorige gedig. Hierdie een se vrae sal ek dan volgende keer ook vir julle gee sodat julle daar ook deur kan gaan en die memos sal dan ook op Impact gelaai word. Goed. OK, so enige vrae, julle kan nou julle hande opsteek. Ryan, ek weet jou handjie gaan baie keer op sy eie, maar kom ek maak net seker dat jy 'n vraag. Jy is gemute, jy moet net onthou om jouself te unmute as jy wil antwoord. OK, goed, so ek neem aan dit is maar net weer 'n tegniese fout dan. Goed, ek dink almal het die gedig verstaan. Alex, wil jy iets sê? Ja, juffrou, is juffrou soos deel van die Impact werk juffrou saam met hulle? Jy het bietjie opgebreek daar, so ek het vandag op my stelsel gegaan en alles het gesê dis under construction en niks wou oopmaak. O, op die Impact website self. Juffrou, ek wil net weet of juffrou soos deel is van die Impact mense wat Ek hoop ek het jou vraag reg gehoor, want daar was 'n bietjie onderbreking in die sein. Ek kon nou nie alles hoor wat jy sê nie. Jy het gevra of ek kan jy vir my hoor? Is so 'n bietjie ja. Jy het gevra of ek een van die impak fasiliteerders is. So die antwoord is ja, ek is. Maar as jy enige vrae het soos hierdie oor tegniese vrae soos dat die webwerf nie werk of so nie, moet jy asseblief vir ons e-pos, want miskien is dit 'n fout aan ons kant. Of daar is iets besig om te gebeur op die website of die syne sleg, wat ook al dit is, as jy enige tegniese probleme het, e-pos ons, OK. Baie dankie, juffrou. OK, het jy geregistreer op Impact sê jy nie? Ja, juffrou, ek het. OK, goed. So dan het jy vandag vir die Ja, sê maar. Ek het vandag probeer, want ek het eers gister die boeke en sulke goedjies gekry die middag. So ek het vanoggend probeer om alles, want ek was klaar geregistreer en also ek het nou net alles vanoggend probeer reg kry. Maar dit sê alles is under construction en ek niks wil werk.
Okay, ek sal jou baie graag daarmee wil help dat ons dit kan regkry. So asseblief stuur vir ons 'n e-pos. Ek gaan ook sommer ek seker my Ryke sal ook sommer met jou weer gesels daaroor. So stuur net vir ons 'n e-pos in elk geval sodat ons persoonlik vir jou kan terugvoer gee daaroor. So as jy dan by Impak registreer veral by die Lynnwood kampus, dan gaan ek ook een van die fasiliteerders wees. Nie net vir Afrikaans nie, maar miskien vir van die ander vakke ook. So al die fasiliteerders wat op die oomblik online klasse gee, is dan by Impak ook fasiliteerders. Goed. Baie dankie, juffrou. Ek sal okay. Die e-pos stuur. Ja, asseblief. Oké, okay, kom ons kyk. Oké, okay, Allison, ek sien jy het ook 'n probleem met die website. Goed, so ons gaan dit definitief moet nasien en dan kyk wat is die probleem daarso. Goed. Oké, okay, so asseblief stuur vir ons julle e-posse om te sê dat julle 'n probleem het. So sodra jy vir ons 'n e-pos stuur, dan kan ons sien, o, okay, hierdie is die student. Jy het elkeen 'n studentenommer as jy geregistreer is. So dan kan ons fisies dan gaan kyk op die stelsel, goed, hierdie student het 'n probleem met dit, hierdie student het 'n probleem met dit en dan kan ons vir julle persoonlik terugvoer gee. So asseblief moenie skroom om te e-pos nie. As jy nie weet wat daai e-posadres is nie, hier is hy. As jy dan ook nie geregistreer al is nie, maar jy wil registreer by Impak, dan stuur jy 'n e-pos na hierdie adres toe. info@impak.co.za. Die ander ene wat heel aan die begin wat ek vir julle gegee het was academics@impak.co.za. Dit is as jy 'n akademiese vraag het. As jy 'n tegniese vraag het, stuur asseblief na hierdie e-pos adres toe. Goed, dan kan ons julle help. Goed. As daar geen ander vrae is nie, dan sien ek julle volgende keer, dan sal ons drama begin behandel. So hierdie is dan die laaste gedig vir kwartaal 2 se werk, vir die CAPS Optimi curriculum. So ek dink ons sal dan met drama begin volgende week. Hoe julle dan julle voorgeskrewe boek dan moet lees en ontleed. So ons sal dan miskien daaroor begin praat volgende keer. Ek hoop julle het 'n baie lekker middag verder en dan sien ek julle weer. Totsiens.